Ons gaan nou oor na hoofstuk 6, 2 Korintiërs 6, die eerste 13 verse. So ons het nou hoofstukke 1 tot 5 voltooi verlede week, en dit het vir ons 10 boodskappe geneem, en vanoggend nommer 11, en ons kom by hoofstuk 6. 2 Korintiërs 6, verse 1 tot 13. Volgende week, as die Heere wil, dan het die laaste gedeelte van die hoofstuk en hoofstuk 1 van hoofstuk 7 daarby. Jy sal sien as jy na die vertaling kyk, dat vers 1 van hoofstuk 7 pas eindelijk by die einde van 6. So ons gaan hom so lees volgende week, as die Heere wil. Ek volg nou die AJB's sanggroep na hulle hier by ons was, voorverlede week, hulle is op die oomblik in Namibië, in die noorde van Namibië, en soos wat hulle gaan, kom daar kinders tot bekering by die skole. Is net te wonderlik, jy moet het toch gaan volg op hulle Facebookblad, AJB Nuus, en dit is net te wonderlik hoe die Here daar jong mense gebruik, net fantasties, en ek meen, ons het iets daarvan gesmaak hier môre toe hulle hier was, en soos wat hulle gaan, hulle tree op by skole, hulle het begin by Noordoever, Deer, Windhoek, Dwarsteer, Otsu, Otsubarongo, nou, gaan hulle Grootfontein toe, en al die skole, kerke, orals, en mense kom tot bekering, kom by die Here uit, dit is nie wonderlik nie. So, dit is so fantasties vir my, hoe jong mense na skool gaan, en hulle lewe heeltemal in die Here se diens stel. Dit is nie nodig vir lang jare opleiding nie. Die opleiding by Glenwaar is 2 jaar. 2 jaar Bybelskool, daarna as jy 'n pelgrim, jy gaan in die veld. Ek dink Frans, het jy nie gesê daar by julle gemeente in die Vrystaat, het hulle ook destyds so, met soveel seën opgetree, van Stadensrus, was dit nie ek Jamestown nie? En so, ons kan daarvan getuig en ons kan hulle in ons gebede hou. Nou kom ons by vers 1. As medewerkers van God doen ons 'n beroep op julle om te sorg dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Hy sê, op die regte tyd het ek jou gebede verhoor en op die dag van redding het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die regte tyd. Nou is dit die dag van redding. Ons wil nie hê dat daar met ons bediening fout gevind word nie. Nou ja, ek het verlede week dit nou verduidelik, nê? Hy verwys daar na die Judaïste, die vals leraars wat die Korintiërs teen hom opgemaak het. Daarom gee ons ook niemand aanleiding tot aanstoot nie, maar in alles laat ons ons ken as dienaars van God. Dit doen ons met baie geduld in verdrukking, ontbering en nood. Ons is geslaan en in die tronk gegooi, het in oproere beland, ons het swaar gewerk, nagte sonder slaap deurgegaan, honger gelei, maar ons het onberispelik opgetree, met begrip, met verdraagsaamheid en vriendelikheid. Dit alles het ons gedoen deur die Heilige Gees en deur opregte liefde, deur die woord van die waarheid en deur die krag van God. Ons wapen van aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Ons ontvang eer en oneer, ons word beledig en geprys, ons word behandel as verleiers en toch is ons betroubaar, as onbekendes en toch is ons goed bekend, as stervendes en soos julle sien ons lewe, as gestraf, maar ons is nie doodgemaak nie, as bedroefdes en toch is ons altyd opgeruimd, as armes, maar ons maak baie ander ryk, as mense wat niks het nie en toch besit ons alles. Ons het openhartig met julle gepraat, Korintiërs, ons harte is vir julle wyd oop. Ons het nie ons harte vir julle gesluit nie. Julle het julle harte vir ons gesluit. Ek praat met julle as my kinders. Doen aan ons wat ons aan julle gedoen het. Maak julle harte ook wyd oop. Tot sover lees ons saam uit God se woord, wat 'n onfeilbare woord is. Kom ons gaan terug na vers 1 toe. Dan bekyk ons hierdie gedeelte baie mooi van naby en ons ontdek met die Here se genade en hulp al die juwele, die geestelike skatte wat in hierdie paar verse opgeteken is. As medewerkers van God
doen ons 'n beroep op julle om te sorg dat julle die genade van God nie te vergeefs ontvang het nie. Dink net vir 'n oomblik daaraan om 'n medewerker van God te wees. Jy en ek as nietige mensies. Om 'n medewerker van God te wees. Dink daaraan. Hoe geweldig dit is. Dat hy sy werk deur jou doen. Dit maak dat hy mense hele kop toeslaan, nê? Jou verstand. Jy kan dit nie peil nie, en dis presies wat die apostel hier sê. Daar staan dit. Soveel woorde. Hy self sê hier is as God se medewerker aan die woord, maar ook jy en ook ek, indien ons regtig kinders van God geword het. Jy moet nie net aanneem dat jy 'n kind van God geword het nie. Jy moet seker maak dat jy 'n kind van die Here geword het. En hy werk deur jou, hy gebruik jou. Jy hoef nie 'n AEB pelgrim te wees nie. By wyse van voorbeeld. Hy gebruik jou hoofsaaklik. Hy gebruik 'n mens natuurlik op velelei maniere, maar hy gebruik jou noodsaaklik met die oog op ander mense se heil, nie huil nie, heil, H-E-I-L, se verlossing en saligheid, met die oog daarop gebruik hy jou. Die Bybel sê in Spreuke 11 vers 30, hy wat siele wen is wys. Siele wen. Ander se redding in die oog hê. Ek dink nou die dag daar aan toe ek op die sypaadjie loop daar in Milnerton, toe dink ek by myself, elke mens met wie ek in hierdie klompie minute wat nou kom, met wie ek in kontak gaan kom, elkeen van hulle gaan sterf en gaan voor God staan. Elkeen van hulle. Elkeen van hulle gaan voor die oordeel van God kom, en hier is ek, en ek kan 'n bepaalde invloed op hulle uitoefen. In hierdie paar minute wat ek het. Elkeen met wie ons in aanraking kom, is mense wat eendag voor God gaan staan. En daai eendag is miskien glad nie eers baie ver nie. Hy wat siele wen is wys, sê die Heilige Gees deur Salomo. As God se medewerker spits die apostel Paulus om toe op die mense in Korinthe. En hy is eintlik baie besorgd oor hulle, omdat Christus in hom lewe, spoel Christus se besorgdheid deur hom na ander mense toe. En dis die rede waarom hy so sterk appel op die Korintiërs maak, hier in vers 1 van hoofstuk 6, om daadwerklik iets te doen. Wat moet hulle doen, sê hy? Hulle moet sorg dra dat hulle nie sê en bely dat hulle die genade van Christus ontvang het, en dan blyk dit later dat dit nie die geval was nie. Daar sê hy dit, dis nie ek wat dit sê nie. Sorg! Jy sien, dis 'n appel. Jy moet sorg dat jy die genade van God nie wat nie, nie te vergeefs ontvang het nie. Genade beteken natuurlik God se onverdiende guns. As jy 'n kort definisie wil hê van die woord genade, dan beteken dit doodeenvoudig, dis die guns van God wat ek hoegenaamd nie verdien nie, maar wat hy aan my kom gee. Dis onbeskryflik, en dit kry jy net in Jesus. As jy Jesus in jou lewe ontvang, dan ontvang jy ook God se genade. Maar sommige mense ontvang wel vir Jesus, maar hulle praktiese lewe eer en verheerlik nie altyd die Here nie, en dit sê die apostel is 'n groot gevaar. Hy's bekommer daaroor. Hy's bekommer daaroor dat die Korintiërs sê dat hulle gered is, maar hulle leen hulle ore uit aan die vals profete, aan die vals leraars, die Judaïste. Hoe kan dit wees dat jy die genade van God leer ken het en dan leen jy jou ore uit aan vals leraars? Want dis die konteks waarbinne hy hier skrywe. Daarom gebruik ek die voorbeeld. Hy sê dit rym nie. Kan jy sien wat staan almal wat ek bedoel? Dit rym nie. Ander mense weer bely dat hulle gered is, maar hulle is nog nie gered nie. Hulle is nog altyd ongered. Hulle het 'n belydenis,
maar daar is nie vrug nie, soos Jakobus 2 daarvan praat. Sommige roem op hulle kerklidmaatskap, ander roem op hulle mooi morele lewe, ander roem en allerhande dinge, maar in werklikheid is hulle nog onbekeerd. En daarom kom Godse appel so dringend, ook deur hierdie vers 1, kom Godse appel ook na ons toe om te sê, sorg! Dus ek kom ek net nou gesê, moet nie aanneem nie, sorg, dat jy een van die sulkes is nie. Draai met volle vertrouwe jou oor na die stem van die Heilige Gees toe. Wyle Dr. Willie Maree het gesê, en hy het nie net gesê nie, hy het ook geskrywe in sy boeke, toe sê hy, het is beter om 2 maal seker te maak, dat jy een kind van die Here is, as wat jy dit nooit was nie, en verlore gaan. Want baie mense sê, maar as ek dubbel seker maak, dat ek werklik aan die Here behoort, tart ek dan nie op een manier die Here, speel ek nie op een manier, dan speel ek iets met sy genade nie, om wil hy sê, nee. Eerder dubbel seker maak, as nooit. En dit is in kort wat die apostel eindelijk hier in hierdie vers sê. Dit is een opdracht wat hy hier gee. Sorg dat jy nie die genade van God te vergeefs ontvang het nie. En een mens kan dink dat, as jy dit lees, dan kan jy dink dat, ja, wel, miskien is dit een bezorgdheid wat nou maar net in Paulus as mens se hart was, maar as jy vers 2 kyk, dan sal jy sien, dis Godse besorgdheid. Kyk, hy sê, met ander woorde, hier gee hy nou die rede vir wat hy in vers 1 gesê het. Hy sê, dis God, en nou haal hy aan, hy maak 'n aanhaling hier uit Jesaja 49 vers 8. Hy sê, met ander woorde, hierdie besorgdheid, hierdie dringendheid wat hy op sy eie hart vir die Korintiërs voel, is in werklikheid op Godse hart, nie op sy hart, nie op Godse hart, wat hy sê, met ander woorde, wat die skrif sê, sê God. Dis so eenvoudig, soos dit, broers en susters, hierdie Bybel, hierdie boek, is op geen manier mense se gedagtes oor God nie. Hierdie boek is Godse openbaring, aan ons. Hy sê, as hierdie boek mense se gedagtes oor God was, mense se vrome gedagtes oor God was, dan sou hy nie uit Jesaja 49 vers 18 kon aanhaal en begin met die woorde hy sê nie. Dit beteken, hier is 'n boek, hy is toe, ek kan niks hoor in hom nie. Maar as ek hom oopmaak, daar, en ek lees, daar, dan is het God wat daar praat. Dis soos hierdie oudtydse, wat was hierdie boksies, hierdie plastiek boksies, hierdie melody, wat is dit, die music, wat was die goeikies, as jy sy dekseltjie oopmaak, dan begin hy muziek speel. Ek kan nie onthou wat die goeikie sy naam was nie. Hy dink my oma het so ding op haar speeltafel of 'n ding gehad. Hy staan daar, hy lyk maar net soos, die ding is dood. Maar as jy sy dekselkie oopmaak, dan speel hy 'n melodie. So. Hier is hy, hier is die boksie. Jy maak hom oop. Jy lees. Hy sê, nou gaan jy hier. Jy lees, hy sê, hy speel nie muziek nie, hy praat. Wie in die kerk kan dit nie verstaan nie? En wat is dit wat so dringend op die Here se hart is? Die verlossing is dringend. Die aanhaling uit Jesaja klink so, op die regte tyd het ek jou gebede verhoor, en op die dag van redding het ek jou gehelp. Kyk, nou is het die regte tyd. Nou is het die dag van redding.
In vers 1 sê hy, die mense moet doodseker maak, dat hulle nie Godse genade te vergeefs ontvang het nie, maar daar is nie maande en daan, ure en daan, weke en maande en jare, om daarmee uit te stel nie. Daar is die tyd vir uitstel nie. Nou is het die tyd. Die regte tyd is wanneer? Nou is dit die regte tyd. O, wanneer die oprechte gebed na die Here toe opgaan, dan verhoor hy dit onmiddellik en hy verhoor dit graag. Hy sal help, sê Jesaja. In Johannes 6:37 sê Jesus, hy sal niemand wegstoot wat na hom toe kom nie. Wie met een hart vol geloofsvertrouwe na hom toe kom, sal nooit by een toedeur uitkom nie. Nooit nie. Maar die tyd wat het moet gebeur, is vandag, dis nou, want uitstel kan fataal wees. Dit kan fataal wees. Nou is dit die regte tyd. En dan sterwe so 'n man, of dan sterwe so 'n vrou, of dan sterwe so 'n jong mens, of dan sterwe so 'n kind, en dan by die begrafenisdiens word die mooiste goed gesê, en dit is byna seker, sê almal, dat hierdie man, hierdie vrou, hierdie oom, hierdie tannie, hierdie kind, hierdie jong mens, is reg uit die hemel toe. Ek lees in my Bybel in Lukas 16, dat toe die ryk man sterwe, is hy begrawe, met ander woorde, daar was 'n begrafenisdiens vir hom, waar hulle allerhande mooi goedjies gesê het oor hierdie voortreffelike man. Maar wat is die werklikheid van hierdie man? Net die volgende vers sê, toe hy sy oë oopmaak in 'n plek van pyn. Dis die werklikheid. Hier op die aarde is het 'n diensie daar, en die mense staan en traantjies en sing uit die boekie uit, of wat hulle wel is, maar die werklikheid vir hierdie man is totaal iets anders. Was daar, wat is daar wil die Here dalk weet in jou lewe of my lewe, waarvan die Heilige Gees ons oortuig, waarvan, kom ons vergeet nou, ons hoef nie vergeet nie, maar ons praat nou weier vanmôre as net die dag wat 'n mens by die Here Jesus uitkom as verlosser en saligmaker. Kom ons gaan 'n bietjie weier as dit. Kom ons vra vir mense wat al klaar by die Here uitgekom het en ons vra, wat is daar in my lewe en wat is daar in jou lewe waarvan die Heilige Gees jou oortuig? Dit kan enige iets wees, dan kom die opdrag in precies dieselfde vers, dan kom die opdrag na ons toe om te sê, jy moet onmiddellik gehoorsaam, my broer. Jy moet onmiddellik gehoorsaam. Onthou die Here se belofte. Ek verhoor jou. Hier is die Here se belofte. Ek verhoor jou. En ek help. Nou is dit die regte tyd. Bring daai ding wat die Here mee besig is in jou lewe. Bring dit. Moenie nog uitstel nie. Verse 3 en 4 sê, ons wil nie hê dat daar met ons bediening fout gevind moet word, soos wat die Judaïste, die vals leraars vir die gemeente vertel nie. Hy sê, daarom gee ons ook niemand aanleiding tot aanstoot nie. Maar as, in alles laat ons ons ken as dienaars van God. En dit doen ons met baie geduld, in verdrukking, nood en ontbering. Oh, dis goue verse hierdie, ek wens ek kan tot vanmiddag daaroor praat. Vooral omdat ons dit so direk aan ons velle gevoel het in hierdie gemeente. Die vryheid van Tafelberg gemeente, broers en susters, is 'n vryheid wat deur swaar kry gekoop is. Deur lyding en trane gekoop is. Geen lidmaat van hierdie gemeente moet dit ligskat nie. Verstaan almal dit? Dis presies wat die apostel beleef het. En daarom kan jy nie 'n kind van die Here wees vandag sonder geduld nie.
Want daar kom, jy staan net vir Jesus op en kyk jy wat gebeur met jou. Dit is baie makkelijk om daar in jou binnenkamer te, o, Heere, ek het jy so lief, o, dankie dat jy my siel gered het. Dan loop jy by die deur uit. En dan steek jy die lig onder maat emmer weg. Dit is een vreselike makkelike manier van discipelskap. Maar maak die maat emmer oop en laat die lig skyn en sit omhoog. En jy sal sien hoe word jy gebuite gehaap. En vervolg en uitgeskuif en beskinner. Dit is precies wat met die apostel Paulus gebeur het. As dit jy is vanmorgen, dan wil ek vir jou sê, jy is in een baie goeie geselskap. Daar is baie mense vandag, broers en susters, wat sê, my verhouding met die Here is een saak tussen my en die Here. Dankie prediker, tot ziens. Nee, dit is nie wat die Bybel sê nie. Paulus' bediening was oop en het was deursigtig vir alle mense om te ondersoek en het moes foutloos bevind word, sê hy. Dit is ontsettend belangrik dat kinders voor die Here lewe voor die ondersoekende oë van die wêreld. Dit is wat Christenskap so moeilik maak. Daar is baie dinge wat het moeilik maak, maar een ding wat het moeilik maak is dat jy onder die ondersoekende oë van die wêreld lewe waar jy die hart en die lewe van die Here Jesus probeer uitlewe. Die evangelie boodskap as sulks gee aanstoot en verontrus verlore gaande mense. Daaraan kan een mens niks doen nie. Jy noem net die naam Jesus en jy het al klaar een probleem. Jy kan niks daaraan doen nie, maar die kind van God se lewe en praat en doen moet so ver as wat het moontlik is Christus weerspieel teenoor die kritici. Net die blote feit dat jy uit die Heilige Gees gebore is, beteken dat jy moeilikheid in die wêreld sal hê. Jesus het dit self gesê, Johannes 16:33, in hierdie wêreld gaan julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek het die wêreld oorwin. Lig en duisternis kan nie meng nie. Paulus praat van sy eie verdrukking, nood en ontbering in hierdie verse en die verse wat kom. Maar kyk nou hierna, hy sê, ek wil hê jy moet kyk na hierdie woordjie wat net twee letters het. Maar in alles, nie uit nie, in al hierdie dinge, belewe Paulus 'n reuse wonderwerk, en dit is dat die Heilige Gees vir hom 'n stuk deursettingsvermoë gee, en vir hom 'n stuk geduld gee, nie om van die moeites ontslae te raak in die eerste plek nie, maar om in die middel van die moeites by die kritici bekend te wees as 'n man wat 100% in diens van die lewende God is. Dis al, dis sy begeerte. Hy wil 'n dienaar van Christus wees, al sê wie wat. Al is die verdrukking en die nood en die ontbering hoe groot. Hy dra dit. Kyk hierdie woord, hy dra dit terwille van 'n groter saak, geduld, hy dra dit terwille van 'n groter saak. O, is die christelike geloof nie 'n bonatuurlike godsdienst nie, vriende, hoe kan jy te midde van soveel moeites sit en een begeerte hê, en dis om 'n dienaar van die Here Jesus te wees, dis mos nie hoe normale menslike logika werk nie. Maar jy sien die beheersing deur die Heilige Gees skep 'n nuwe lewe in 'n mens. Ek kan dit 1000 keer sê. Die Heilige Gees skep 'n nuwe lewe in jou. En as jy sê, maar ek weet nie of ek hierdie nuwe lewe in die Heilige Gees regtig ken nie, dan wil ek vir jou sê, en ek wil vir myself dit sê, gaan dan, sonder jou af, sê vir jou vrou, ek wil nie eet vanmiddag nie, ek wil ook nie eet vanavond nie, en gaan sluit jou toe in 'n kamer, en roep tot God, totdat jy met die Heilige Gees vervul is. Sê, Here, ek sal nie uit hierdie kamer uitgaan nie, vergeet dit,
Kanselleer die afsprake. Ek gaan nie uit hierdie kamer uit voordat ek nie weet dat ek met die Heilige Gees vervul is nie. Want 'n patetiese, lamlendige, bloedarmoedige lewe met die Here sien ek nie meer langer voor kans nie. Hierdie gevallen gaan opstaan, hierdie gedeel mekaar storie, ek sien nie meer kans daarvoor die Here, ek moet met die Heilige Gees vervul word. Sluit jou toe in die kamer, mevrou. Laat jou man kos maak. Laat die kinders kos maak. Sluit jy jou toe en sonder jou af met die Here. Dis taal wat ons deesdae nie meer blykbaar ken in die kerke nie. Dat 'n mens jou kan afsonder met die Here. Dat 'n mens God kan soek. Maar dis waarvan die Bybel praat. Daar's twee verse wat langs mekaar staan, wat nie by mekaar pas nie. Ek wil nie sê wie dit nou opgelet nie, want as 'n mens so vinnig lees, dan let jy nou nie dit op nie. Dis hoekom ek het sê dit nou vir julle. Ek sê vir julle vanmôre verse 5 en 6, pas nie by mekaar volgens menslike logika nie. Ons is geslaan, in die tronk gegooi, het in oproere beland, ons het swaar gewerk, nagte sonder slaap deurgemaak en honger gelei. En kyk nou vers 6. Hoe sou jou vers 6 geklink het? Hoe sou my vers 6 sou so geklink het? En ek was murmurerend, klarig, negatief, biddeloos, opstandig, depressief en wou die Christelike geloof sommer los. Dit is hoe my vers 6 sou geklink het. Hoe sou jou vers 6 geklink het? Hoor hoe klink vers 6? Ons het onberispelik opgetree. Gaan net terug na 5 toe. Dit is nou, te midde van geslaan en die tronk gegooi, oproer op land, swaar gewerk, dat is ons slaap en honger gelei. Nou, ons het onberispelik opgetree met begrip, met verdraagsaamheid en vriendelikheid. Dit alles het ons gedoen, en hier kom dit nou wat ek vir die gesê het van die toesluit in die kamer. Dit het ons gedoen deur die Heilige Gees. Hy sê nie dis omdat ek 'n apostel is nie, nooit. Hy sê dis deur die Heilige Gees en deur die liefde van God. Kan jy sien wat ek bedoel, wat ek sê, die gewone menslike natuur sou onder, kom ons gaan terug na 5 toe, sou onder hierdie omstandighede nie, vers 6, dit gedoen het nie. Dis hoekom ek vir u gesê het, my vers 6 sou anders geklink het, murmurerend, klarig, negatief, depressief, biddeloos en opstandig. Maar hoe klink die bonatuurlike vers 6 van die Heilige Gees? Onberispelik, vol begrip, verdraagsaam, vriendelik en opreg en liefde. En daar is net een verklaring daarvoor dat hierdie vers 6 klink soos wat hy klink, en dit is, wanneer die Gees van die Here die stuurwiel het, lewe jy anders. Jy kan die koning van Engeland op jou agterste sitplek van jou voertuig hê. Maar solang jy agter die stuurwiel sit, sal hy kar ry waar jy hom wil hê. Jy kan selfs by 'n kloof gaan afry met die koning en al. Die koning moet die stuurwiel hê om die ding te ry waar hy moet ry. Nie jy nie. Kan jy sien hoe bonatuurlik en kragtig is die Christelike geloof? Dis omdat 'n lewende persoon dit stuur, die opgestaane Jesus, deur die Heilige Gees. In vers 6, soos ek gesê het, die laaste sinnetjie sê dit in presies soveel woorde. Hy sê, dit alles het ons gedoen deur die Heilige Gees. Dis die geheim, dis nie 'n mens nie, dis die Heilige Gees. Vanoggend moet daar eintlik 'n uitnodiging in hierdie diens klink, wat sê, wie gaan onmiddellik, ek het net nou gesê, van gaan huis toe en sluit jou toe, maar kom ons sê, wie gaan onmiddellik vanmôre begin om die Here te vertrou vir die vervulling deur die Heilige Gees? Wie gaan dit doen? Iemand moet dit doen in hierdie kerk. Wie gaan die Here nou beginne vertrou?
vir die vervulling deur die Heilige Gees. Dis die manier hoe een Christen dag tot dag lewe, is met de wilsbeslissing weggegeen uitverkoop te wees aan die Heere Jesus. En hy sal sy lewe dan deur jou manifesteer. Soos wat jy oorgegeen, weggegeen, uitverkoop is aan hom, sal hy sy lewe deur jou manifesteer. Is iets wat vir my, ek wil nie sê dat dit vir my duidelik geword of enige iets nie, maar is iets wat tot my gekom het in die afgelope klompie weke, is om vir my te sê, dat geloof in Christus is synoniem met totaal weggegee te wees. Niks anders werk nie, my vriend. Jy kan alles probeer. Jy kan kursusse loop. Ek het dit ook gedoen. Jy kan na hierdie groot, charismatiese ouwens kyk, alleen of hou ook al in begeer om die kracht te hee, en by hulle te gaan leer, en kursusse loop, en aan hulle, maar jy gaan nooit die ware lewe smaak, die kracht waarvan Paulus hier praat, smaak, die kracht is nie in, om te val en daar op jou rug te leen nie, die kracht is om in vers 5, vers 6 te leef, dis die kracht. Die kracht is om in moeites, vers 6, sy kwaliteit te lewe, dis die kracht van die Heilige Gees. En dit kom op jou, wanneer jy totaal weggegee is aan hom. En ek wil vir u sê, ek dink, niks anders werk vir 'n Christen nie. Ek wil vir u sê, 'n pad van kompromie gaan jou lewe kos. Moenie kompromiteer nie. Dit is moeilik. Dit kan net as die Gees jou beet het. Vers 7. Deur die woord van die waarheid en deur die krag van God, ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God. Oh, wat 'n vers. Is om die wil van God te doen. Jy sien, hy gaan nou voort, gaan hy terug na vers 6 toe. Hy gaan nou voort. Hy brei nou uit op hierdie. Ons het alles gedoen deur die Heilige Gees. Nou vers 7, nou sê hy, die Heilige Gees gee vir ons wapens. Hy gee vir jou wapens. Wapens vir aanval, wapens vir verdediging. Dis die liefde van God binnen in jou. Dis die woord van die waarheid. Waarby jy staan, dis die krag van God, die wil van God, dis wapens. Ach, as ons net 'n fraksie kan verstaan van wat hy hier sê, en hoe hy self te werk gegaan het om hierdie goed toe te pas in moeilike omstandighede, daai lysie wat ons gelees het, hoe hy staande en oorwinnend geblei het te midde van dit alles, as ons net kan, Here, hoe kan ek net 'n fraksie, net 'n bietjie insien in hoe die apostel dit toegepas het, maar eindelijk is het nie so moeilik nie, vriend, as jy weggegee is aan die Here, sal hy vir jou neem, hy sal vir jou neem, as die Gees deur 'n mens werk, is daar altyd gevegte, daar is altyd weerstand van die bose, die duivel werk deur mense, sê Efesiërs 6:12, en hier is die wapenrusting, wat 100% effektief is, en die vyandse planne vernietig, Satan kan niks daarteen doen nie, die duivel kan niks doen teen, een, die Heilige Gees nie. 2, die absolute waarheid nie. 3, teen die krag van God nie. 4, teen die ingesteldheid om God se wil te doen, al ewig en altyd en oral die wil van God te doen. Hy kan niks teen daai 4 wapens doen nie. Ek noem hulle weer, die Heilige Gees, die absolute waarheid van die woord, die krag van God, 3, 4, die ingesteldheid om God se wil te doen. Teen daai 4 goed kan die Satan niks doen nie. Dis 'n viervoudige wapenrusting. Dis die rede waarom Christen wees so bonatuurlik is. Die vir Paulus dopper, sy jy sien, hy was uitverkoop en weggegee
aan die heerskappy van die Heilige Gees. Dis is aan Christus se heerskappy deur die woord. 'N voortdurende wilskeuse by hom om uitverkoop te wees. Ek stel het maar so. Om God se wil te doen, buig of bars. God se wil te doen, buig of bars. God se wil en waar selfverloning plek maak vir die Here se wil en waar die woord van die waarheid op jou tong is. Met vrymoedigheid wetende dat dit die enigste hoop vir sondaars is. As jy 'n kind van die Here is, my vriend, en ek is 'n kind van die Here, dan dra jy binne in jou die enigste hoop vir die wêreld. Die evangelie. Saam met die betoning van God se krag. God se krag. Deur die krag van God. Kyk, daar's die wapenrusting in een vers. Kan jy almal dit daar sien? Maar Paulus was nie soos die moderne prosperity preachers nie. Moenie dink die man wat ons hiervan lees is 'n ou wat in 'n blink aeroplane vlieg nie. Moenie dit vir een oomblik dink nie. Kyk vers 8 tot 10, dan sien jy dit. Ons ontvang eer en oneer. Ons word beledig en geprys. Ons word behandel as verleiers en tog is ons betroubaar. As onbekendes en tog is ons goed bekend, as sterwendes en soos julle sien ons lewe, as gestraf, maar ons is nie dood nie. As bedroefdes en tog is ons altyd opgeruimd, as armes, maar ons maak ander, baie ander ryk, as mense wat niks het nie en tog alles besit. Die prosperity preacher sê vandag vir jou 'n teken dat jy in God se genade is. As jy voorspoed en alles geniet. Paulus sê dit nie. Hy sê, hy het niks gehad nie. Sy lewensfokus was glad nie op die aardse goed nie. Uit ander gedeeltes weet ons ook dat hy met een of ander liggaamlike kwaal geworstel het. Dis opvallend, vriende, hoe dat 'n mens se posisie in die oë van die verlore wêreld verander wanneer jy tot redding in Jesus gekom het. Jou posisie in ander mense se oë verander ewe skielik. Skielik het jy nie meer die vriende wat jy voorheen gehad het nie. Paulus het nie. Van mense wat voorgegee het dat hulle predikers van die woord van God was, ontvang Paulus net beledigings, oneer. Hy word uitgetrek as 'n misleier. Sy materiële armoede word bespot. Hulle sê, hoe kan 'n mens so pateties wees soos daai ou mannetjie en 'n apostel van Christus wees? Jy kan tog nie. Die ou het nie eens ordentlike kar nie. Hoe kan hy 'n apostel wees? Dis wat hy sê. Dit was al sy baie hartseer, alhoewel hy deur sommige geprys is. Jy sien die fenomenale verskil wat Christus in 'n mens se lewe maak, en Paulus se lewe gemaak het deur die Heilige Gees. Wat die stuurwiel het, was hy opgeruimd in midde van hartseer. Hy kon betroubaar bly, al was hy deur die vals leraars uitgekruid as 'n bedrieër. Die vals leraars het vir die gemeente in Korinthe probeer vertel, Paulus, nee, hy's fake. Jy kan nie hom vertrou nie. Die vals leraars het hom uitgekruid en by die gemeente sleg gemaak, dat hy eintlik maar net 'n onbekende ovaal aposteltjie is. Gaan hy terug. Onbekend. Alles wat ek vir u sê, staan daar. Hy het gesê, alles wat oor Paulus kom, al die swaar kry wat oor hom kom, is eintlik God se straf, omdat Paulus sleg gepraat het van die Joodse wet. In sy liggaam het hy partykeer gevoel dat hy besig is om dood te gaan. En tog het hy allerminst dood gegaan. Hy was baie lewend. Hy het gelewe met hoofletters. Hy was so bekend dat die kerk van alle eeue lewe uit sy briewe tot in 2024 in hierdie kerk. Die swaar dinge in sy lewe was nie God se straf nie. Het jy ook al gewonder of die swaar goed wat in jou lewe gebeur, dat dit God se straf is? Jy moet weer dink daaroor. Dink weer. Paulus sê die sware goed in sy lewe het net sy heiligheid bevorder.
Hy kon jubel oor die feit dat hy eindelijk in der waarheid alles besit, al het hy min besittings gehad. Al was hy financieel nie goed af nie, het hy so baie ander mense ryk gemaak. Vir die ewigheid ryk gemaak. Is dit nie ontsettend hoe krachtig die Here in die mense lewe aan die werk is nie, vriende? Dit is so wonderlik. Kom ons sluit af. Kortliks. Net met die laaste drie verse. Gaan net kortliks sê. Hy sê, ons het openhartig met julle gepraat, Korintiërs. Nou, hierdie voorafgaande was openhartig, hoor. Ons harte is vir julle wyd oop. Ons het nie ons harte vir julle gesluit nie. Julle het julle harte vir ons gesluit. Dit is nou na aanleiding van omdat hulle die vals leraars geglo het. Ek praat met julle as my kinders, geestelik. Doen aan ons wat ons aan julle gedoen het. Maak julle harte ook wyd oop. Het is so belangrik om in hierdie verse te hoor. Ek het dit al soveel keer gesê, maar laat ek het toch maar weer sê net. Het is so belangrik dat ons in hierdie verse moet hoor, die hartklop van die apostel Paulus is eindelijk die Here se hartklop, omdat hy 'n apostel was, is sy hartklop 'n weerspieëling van die Here Jesus se hartklop. En een daarvan is liefde. Nie liefde as een of ander gevoel nie, maar as 'n ingesteldheid. Liefde is 'n ingesteldheid. Dit is nie noodwendige emosie nie. Die vals leraars het probeer om die Korintiërs teen Paulus op te maak, maar kyk nou net na sy gesindheid. Steeds is sy hart vir hulle wyd oop. En hy benader hulle as sy geliefde kinders. En op grond van sy onveranderde hart teenoor hulle, doen hy 'n beroep op hulle, dat hulle ook hulle hart sal verander. Van nature wil ons altyd ons harte toesluit vir mense wat ons vyandig is, is dit nie? Mense wat oor ons stories praat, mense wat ons vervolg, mense wat dit doen en dat doen. Van nature wil 'n mens jou hart vir so iemand toesluit. Maar omdat die Heilige Gees die apostels se stuurwiel gehad het, sê hy, my hart is wawyd oop vir julle. Kom ongetwyfeld van die Heilige Gees. Maar vriende, wat hier uitgebeeld word, is hier Jesus se hart teenoor ons. Waarmee hy wil sê, hoor hier, dis nie my hart wat vir jou toegesluit is nie. Dis andersom. Maar wanneer jy ontdek hoe oop ek in werklikheid teenoor jou is, laat jou hart dan ook vir my oop gaan. Die Here hanteer sy mense soos regte kinders, sy kinders, ten spyte van wat ook al. En dit behoort vir ons positief te affekteer en ons innerlike ook sag te maak teenoor hom. Kom ons bid net saam. Ons Vader, dankie vir die fenomenale verandering wat plaasvind waar die Heilige Gees 'n mens vervul. En die basis van dit alles is die bloed in die liggaam van die Here Jesus Christus.
is omdat hy gesterwe het en omdat hy opgestaan het, wat die Heilige Gees uitgestort is. Is wanneer een mens jou vertrouwe in sy bloed en lichaam het, wat die Heilige Gees daarop kom. So mens ook ons sê, die basis vir vanoggendse prediking is die nagmaal. Die brood en die wijn, die tekens van die brood en die wijn, wat nie deur 'n kerkraad of 'n leraar nie, maar wat deur die Here aan ons bedien word. Dit kom van die Here af. Dis die basis van wat ons vanoggend in die skrif gesien het. En daarom kom ons as 'n gemeente om vir u te dank, Here, waar ons nou by die tafel sit, vir Christus Jesus, ons Here se gekruisigde lichaam en bloed wat vergiet is, wat vir ons regtig voed en versterk tot die ewige lewe. Dis nie sommer maar net mooi kerkwoorde nie. Dis die waarheid. Dis waar. Seën ons dan saam in hierdie nagmaal vanoggend. Vra ons in sy naam alleen. Amen.